bly nou al 3 dae by haar oupa Alm U. Elke oggend nes die son sy kop uitsteek, groet sy die voeltjies asof hulle ou vriende is en wag dan vir haar maatjie Pieter. Maak gou, Pieter! Ek is nou by jou. Kyk so skepseltjie, sy hardloop so waar die lammetjie. Maak 'n slag jou oë oop, jong. Ek gee moed op met jou. Daai wolk lyk so waar net 'n bokkooi, Pieter. Hy, kyk, dit lyk nie Swingly. Ag nee, nou is dit weer weg. Sê my, Heidi, word jy nooit honger nie? Ek het nie tyd om te eet nie. Ek het wors. As jy nie tyd het nie, sal ek vir jou vat eet. Nee, wag so 'n bietjie, jy kan nie alleen eet nie. Hy, dis mooi blommetjies. Snoekie, kom hier na toe, hier's lekker blommetjies. Dink jy dit sal so lekker smaak soos wat dit lyk? Wat is nou aan die gang? Heidi, my hoed! Keer hom, vang hom! Waar kom die wind so skielik vandaan? Ek loop agter hom aan. Het jou. Hier sy. Hoekom moet daar juist nou 'n storm kom? Ons moet maak dat ons hier wegkom. Is te gevaarlik hierbo. Kom, Heidi. Hoekom dan? Ek het gedink ons gaan nou iets eet. Daar's 'n storm aan die kom. Kom nou. Wat is aan die kom? 'n Storm. Maar wat van ons kos? Ag nee, wat? Dis nie 'n storm nie. Dis net wind. Jy sal my nog mal maak. Ooh. Ah! Pieter, help my, ek is bang! Jy gaan terug. Hoekom kan hulle nie onder toe gaan nie, dan sal hulle mos by die huis. Moet tog nie so draai nie. Ons moet ergens voor de skuilplek zoeken. Kom, hoekom moet ik jou zo sleep? Lyk sleg, dankie Vader, tog Pieter is by haar. Hy sal weet waar om skuiling te kry. Hiernatoe, Heidi. Hier is ons uit die wind uit. Wat draai jy nou alweer? Oeh, dis lekker, Pieter. Jy sal 'n vreeslike verkoue kry. Selfs die bokkoeie kruip weg vir die reën. Nou goed, as jy wil, sal ek hierdie net kom. Dis lekker! Kom ons kyk wie's eers daar. Ek weet jou, ek ken jou. Nes laas keer toe die by die... Ah! Hiernatoe, Heidi, hardloop. Pieter, ek is bang! Toe maar, Heidi, jy hoef nie bang te wees nie. Ons is veilig hier. Hou nou op, huil.
Ek sê jou wat? Wat nou? Dink jy nie ons moet iets eet nie? Ek's dood van die honger, ek kan 'n hele bees opeet. Is jy honger? Verskriklik. Hoe kan jy nou aan kos dink, Pieter? Heidi het nooit kon droom dat haar geliefde berg 'n ander gesig ook nog het nie. Dis nie 'n vriendelike gesig nie, want daar's geen son of lekker ryk bloeisels of voeltjies wat vrolik gesels nie. Dis 'n lelike, onvriendelike gesig wat 'n mens bang maak. Dit's oor en verby. Jy kan maar weer uitkom, die storm is verby. Dit gebeur partykeer so vinnig. Jy hoef nie meer bang te wees nie. Is jy seker? Daar kom die son weer. Dis mooi. As jy my dit vertel het, sou ek dit nooit geglo het nie. Wag, ek hoor iets. Ek nie. Dis 'n klein voeltjie. Voeltjie. Waar? Kyk, daar lê 'n voeltjie. Hy kan nie vlieg nie. Pieter, kom gou na my toe. Arme voeltjie, hy's siek. Miskien is hy net daarbo, hy's seker uitgeval. Ek weet wat, ons sit hom weer terug. O nee, ons gaan nie. Hoekom dan nie? Omdat sy vlekkie iets oorgekom het en ek hom eers moet verpleeg. Kom ons neem hom na oupa U toe. Hy sal vies wees. Kom dan. Omdat hy genoeg werk het met sy boek, o ja, hy het nie tyd nie. Dan broei ek hom self uit. Hy is klaar uitgebroei. Dan sal ek hom gesond maak en oppas, né, voeltjie? Hy is veel te klein daarvoor, jy sal dit nooit regkry nie. Ek sal. Los die voeltjie hier. Ek sal nie. Ek sal jou wys dat ek kan. Raai die. Wie het gesê jy kan alleen huis toe gaan? Snoekie! Oupa, raai wat het ek gekry? Dit lyk my dis nogal iets heel besonders. Dis 'n klein voeltjie, hy het uit sy nesie geval. Was jy nie bang vir die donder weer? Kan ek hom hou, oupa? Ja, hy's nogal oulik. Het jy nie geweet dat 'n mens nie aan klein voeltjies vat nie? Ek het, maar ek dink hy het sy vlekkie gebreek. Dit gaan nogal baie moeilik wees om hom te voer. Hoekom, oupa, ons het genoeg kos? As jy aan hom raak, sal jy met my te doen kry, hoor? Hy het my verstaan. Hy sal nie naby hom kom nie. Hoe gaan jy hom help, hè? Ek weet nog nie hoe nie, maar ek sal 'n plan maak. Maar gee hom 'n bietjie hier. Baie swakker as ek gedink het. Bedoel, oupa, ons kan hom nie help nie. Maar ek weet nog nie. Ons moet dit regkry. Hy's so 'n pragtige ou klein voeltjie. Toe maar oupa sal wel aan iets dink. Ja, dan moet jy aan die werk spring. Jy moet vir hom insekte soek, klein muggies byvoorbeeld. Net soveel soos oupa wil hê, hy moet net gesond word. O, wag. Wat van 'n nesie?
Dit sal seker goed wees, né, oupa? In my sopbakkie. Ag, hy sal nie omgee nie. Hy weet tog nie dat dit 'n soppakkie is nie. Wat 'n opgewondenheid oor 'n voeltjie. Vier. Agt. En nog een, sodat hy kan groot word. Pieter! Ek wil gou vir hom gaan wys, hy was vreeslik kwaad vir my. Kyk hier, Snoekie, ons het 'n nuwe kuiergas gekry. Snoekie, Lyk my is nog altyd kwaad. Wag, Pieter! Kyk hier, hy eet al sy kos. Oupa dink as hy so aangaan, sal hy groot word. ek gee tog nie om wat van daai deksel te opvoel word nie. Dan gee ek ook nie meer vir jou om nie. Wat het hy teen die voeltjie, oupa? Hy het ook tog niks gedoen nie. Wat bekeer hom? Niks nie. Pieter is maar net so 'n bietjie jaloers. Maar hy hoef mos nie jaloers te wees nie. Ek verstaan dit nie. Kom terug, Pieter. Moenie jou soos 'n klein seentjie gedra nie. Ek is nie lus om weer te kom nie. Ek dink nie eers daaraan nie. Ek was altyd jou maat en nou is dit daai deksel te voel. Hey, jy beskielik is ek nie meer goed genoeg nie. Pieter, Ja? daar's reg by die bakkoeie. Wil jy iets van ou arme U se kleintjie af? Hoe gaan dit met haar? Ja, seker. Maak op jou mond, man. Gaan dit sleg met haar? Is daar iets verkeerd? Hoe sal ek weet? Ons speel saam, Pieter. Hulle sê my nooit iets nie. Kry sy ooit kos? Is sy bleek? Wag, ek wil saam speel. Ek weet nie. Klink nie vir my goed nie. Ja, miskien moet ons maar gaan kyk wat daar aangaan. Goeiemôre, oupa. Hy leef nog. Ek is bly. Ek dink hy is honger. Hy maak almekaar sy bekkie oop. En miskien moet jy eers iets in jou maag kry. Later, ek moet eers gaan kyk of ek nie 'n paar goggas kan kry nie. Pieter! My ou voeltjie leef nog altyd, Pieter. Ja, wat daarvan? Wil jy binne in kyk? Ek is nie geïnteresseerd om te weet wat daar is nie. Hy's vol goggas. Vol insekte. Ja, jy sal nooit raai hoeveel ek vir hom moet vang nie. Stuit mos. Ek gee nie om nie. Ek moet sy maagie vol kos kry. Hy vreet almekaar. Dit sal ek glo. Maar ek het 'n plan. Laat hom wegvlieg, dan kan hy homself die kos uitsoek waarvan hy hou. Nee, ek sal dit glad nie doen nie. Wat my betref, kan jy dit los. Snoekie! Snoekie? Snoekie hardloop nou vinnig, Snoekie, net nou is hy vir jou ook kwaad. Toe nou. Weg is jy. Heidi kan glad nie verstaan wat met Pieter aan die gang is nie. Hy was dan altyd so gaaf. Hy het haar ook nie eens gevra of sy wil saamgaan nie. Ag, wat, ek het vandag ook nie tyd om te gaan nie. Môre, Piep. Is jy nog honger? Ag nee, ek verstaan nie wat jy sê nie. Is jy vandag lus vir 'n springkaan?
Josef Piep wil 'n springkaan hê. Het jou. Staan nou 'n bietjie stil man, ek wil jou vir my voeltjie vang. Ag nee. Dit lyk my jou regtig daarvan. Een slak. Ag, ek is jammer, maar ons het 'n voeltjie. Wag nou. Haai, nou het jy hom opgevreet. Is dit vir jou lekker? Oupa Josef het 'n slak opgevreet met sy huisie en al. Hy het 'n slak geëet, sommer ingesluk. Wat dink oupa daarvan? Hy het 'n slak opgevreet aan die ander kant. Jy hou seker daarvan? Regtig? En hoekom mag hy nie slak eet as hy lus is nie? Miskien is hy ook lus vir voeltjies. Josef, kom hier, Josef. Ek gaan jou nie laat ingaan nie. Jy bly vandag buite, verstaan jy? Nee, Josef, nee. Jy dink verniet jy gaan vir Piep eet? Dit sal die dag wees. Oupa moet dadelik 'n hokkie kom bou. O ja? Ek neem aan jy wil 'n hokkie vir jou voeltjie. Dis reg, net nou vreet Josef hom op. Josef, Hy het dan net nou 'n slak geëet. en nou is jy bang. Jy hoef nie daarvoor bang te wees nie. Moenie bang wees nie, ek sal jou oppas. Hy sal jou nie in die hande kry nie, jou Piep. En toe sê my, hoe hou jy van jou nuwe huisie? Jy moet mooi kyk en as die hond kom, dan stoot jy sommer net die stokkie om. Het jou. Liewe Josef. Lewe jy nog? Daar hang jou hoed dan op die leer.
Maar dan het jy mos heeltemal alleen onder toe geklouter. Josef wou jou nie eet nie. Josef! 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 Hy slaap alweer. Ek verstaan nou, Josef. Jy wou hom gered het en ek het gedink jy wou hom opvreet. Josef, moenie kwaad wees vir my nie, hoor. Jy's 'n baie liewe hond, ou Josef. Al is jy so groot dat 'n mens bang is vir jou. Ag, nou hoekom loop jy dan weg? Ag, baie dankie, Josef. Dit het lank geneem, maar uiteindelik het Heidi tog agtergekom hoe 'n goeie geaardheid hierdie Sint Bernard hond het. Van vandag af is Josef vir haar soos 'n goeie maat, net soos oupa Alm en Peter. Al het Peter hom nou ook in die laaste tyd 'n bietjie snaaks gedra. Hi, ken jy hulle, Piet? Heidi weet nog glad nie hoe gou haar voeltjie sal groot word nie. Sy weet ook nie hoe en wanneer sy en Peter weer maatjies sal word nie. Sy weet net een ding, en dis dat sy baie gelukkig is hier en dat sy baie lief is vir al haar nuwe vriendjies, die bokoeie, die weivelde en die berge. Partykeer gebeur daar sommer net dinge. Party is mooi en ander minder mooi. Maar ons sal meer van Heidi en haar dinge in die volgende episode vertel.